Goeiedag en welkom bij nog een episode van Vleis op Vier. Saam met my chef Faitjie en Deli uit Noag. Nou ja, dit is Sondag. Ons het rugby gekyk. Die Bokke het nou nie so goed gespeel nie. Maar by Noag, hulle het vellies, windpompvellies, wat jy kan dra en net baie saggies wegstap. So ga na Noag toe, gaan kry jou vellies. En as jy hierdie op 'n Vrydag dra, kan jy Bolton kry, sodat jy jou volgende gunsteling skoene word op 'n Vrydag. Ek het myne al reeds aan, hulle dra baie lekker. En hier agter my het ek 'n skaaprib. Nou ek het hom al voor die rugby aangesit, hy seker al 'n paar ure op, besig om my laaste vetjies uit te braai, soos wat die Engelsman hom noem, ons low and slow hom. So hy word gedoen hier op so 150 grade Celsius. Dit is hoe hulle lyk. Dis beskikbaar by Noag. Nou ek het hierdie pakkie al reeds oopgesny. Ek het net halfte van hom gedoen. Want ons was net 'n paar vriende. So ou wou ook nou nie goeie skaap mors nie. Ek wil hom hoor weer braai. Maar is nou tyd vir 'n lekker bygeregie. By Noag is daar ook 'n baie unieke produk. Skaapsterkies. Maar hierdie oudkies is reeds gaar. So, het is net warm maak, basis klaar maak op die braai en eet. Soos wat hulle sê, heat and eat. So met dit maak ek 'n lekker braaibroodjie. Kom ek wys jou nou. Ons het hierdie unieke plaasbrood. Beskikbaar by Noag is Bladjang. Nou hierdie is ook Farmhouse, dit is uniek aan Noag. Kyk het jy lekker dik is dit. Voor hom gooi ons net so. Smeer hom in. Ons pak 'n lekker tamatie. Nou die brood is so groot, hy vat 'n hele tamatie. Kyk net daar. Wat is sout. Pekel-eitjies. Die pekel-eitjies is ook beskikbaar by Noag. Al die bestanddeel wat ek hier gebruik, as ook die Webber produkte, is beskikbaar by Noag en op Noag se perseel is daar 'n Webber braaiwinkel. Gaan besoek gerus die winkel, gaan praat met Jaco en hy gaan vir jou uitstekende diens gee. Wat 'n massiewe reuse braaibroodjie. Natuurlik nou vir daai manne wat nou nie 'n tamatie of 'n ei of 'n ietsie soos dit eet nie. Jy merk jou braaibroodjie deur die hoek af te kap. Maar hierdie ouetjie het alles op. Nou baie mense voetjie, jy braai hom en jy dans om hom. Nou die manne van Noag het na julle geluister en hulle het 'n oplossing vir julle braaibroodjie draai probleme. Uniek aan Noag is 'n Noag se braaibroodjie braaitang. Hy's gebou vir braaibroodjies. Kyk hoe net daar. Jy kan die kinders 'n bietjie bang maak in die swembad. Andersins pas hy net so lekker daarin en jy kan 'n braaibroodjie draai sonder om te beskadig. Jy kan hom selfs dra. Nou ek gaan nou hierdie lang pas met my Noag se vellies braai toe aanpak. En langs hierdie skaaprib sit ek my braaibroodjie. Net daar met my braaibroodjie tang. Braaibroodjies omdraai was nog nooit so maklik nie.
Nou, jy het gesien hoe makkelijk is dit. Ek is seker daarvan iemand, of meer as jy iemand, sal ook so braai tang wil hê. So as jy braai broodjie tang wil hê, net hier onder in die kommentare, tik vir my jou gunsteling braai broodjie resep, of stuur selfs my foto daarvan. Een gelukkige wenner. Gaan hierdie week in Noag sy braai broodjie tang hê. So sterkte met daai. Vir die rest van julle, julle kan dit, al hierdie vleis, al hierdie bestanddele, as ook die vellies en die webbeprodukte, gaan kry net daar by Noag. Ek dink hierdie skaapsterkies, dis reg. Kyk nou net daar. Hoe lekker is dit nie. Kyk hoe mooi lyk hy skaaprib. Hy lekker, ek dink hy gaan baie lekker word. En dan, daai braai broodjie tang. Hoe maklik is dit om, hoe maklik is dit om 'n braai broodjie op te tel? Hy is gaar aan beide kante. Ek het nie gesukkel nie, ek het nie gesoog nie, ek het nie gesweet nie. Ons braai broodjies is af. Dit is so maklik soos dit. Baie dankie dat julle gekyk het. Natuurlik, onthou daai vellies. Onthou jou braai broodjie resep om hierdie ouetjie te wen. Gaan besoek haar Weber winkel vir jou Weber produkte en ek sien vir julle 'n volgende keer. Mm-hmm.